Vandag is Woensdag die 24ste April. Om die spasie tussen mense te seën. Daar's 'n ou gebruik in ons tradisie waar mense die spasie tussen ander seën om op 'n manier erkenning te gee aan die dankbaarheid vir dit wat ander vir ons doen, waardering vir wat dalk tussen my en iemand anders was, die hoop op dit wat dalk weer kan herstel, en bewus te wees van dit wat ons by geliefdes, maar ook by vreemdelinge ontvang en leer en ontdek. Die eerste teoloog en skrywer John O'Donohue het onlangs 'n refleksie geskryf oor die geskenk van kindness of vriendelikheid of deernis wat ons van mense ontvang en hoe dit ons lewe kan rig. Ek lees graag vir ons sy gebed. There's a kindness that dwells deep in things. It presides everywhere, often in the places we least expect. The world can be harsh and negative, but if we remain generous and patient, kindness inevitably reveals itself. Something deep in the human soul seems to depend on the presence of kindness. Something instinctive in us expects it. And once we sense it, we are able to trust and open ourselves. So mag ons vandag ook die spasie wat daar tussen ons is, seën. Mag ons ook onsself oopmaak vir die geskenk van vriendelikheid en deernis. Want daar waar daar liefde en deernis is, daar is die Here. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.